Welkom terug. Ons kyk nou na Danny Smoke se musiekvideo vir sy enkelsnit Dikstukke. So die boodskappe kom deur op die WhatsApp lyn hier op Goeiemôre Good Morning. Jy kan 'n catchy liedjie skryf, hoor? Dankie. Daar gaan nou die heel dag in my kop insit. Plesier. Môre gaan jy kwaad wees. Dit gaan vir 'n yskasskyf vervang, want dit is net so catchy. Wie kwalifiseer nou as 'n dikstuk, Danny? Jy gaan hierdie vraag oor en oor en oor kry. Ek wil nou net weet waar staan ek op die dikstuk radar? Ek moet eers saam met jou drink. Nee. Ons maak 'n plan, hoor. Dit is net, dit is weer eens, ek dink vir my, het ek nou net vir iemand gesê, dit voel vir my Afrikaans mature. As jy kyk na Amerikaanse televisie byvoorbeeld. Ja. Hulle praat presies soos wat hulle in hulle huise praat. En vir lank was ons verskriklik soetsappig en ons praat mooi en ons TV-programme is mooi maar dan kom jy by die huis aan, dan praat jy heeltemal 'n ander taal. Ja. En ek dink net dit begin te settle en mature nou. Ons is nou 100 jaar oud ons taal en ons begin te sing ook oor hoe ons actually praat. Ja. Want ek het al baie ouens gehoor wat sê, "Yes, ek like daai dikstukke of ek like dit dikstukke of wat ook al." Maar nou sing ons nie so nie, want ons dink is common. Ja. Nou dit is seker 10 en Zef, maar ek bedoel ek is in anyway ook Zef, so dan sing ek nou maar so. So vir my om te sê, "Yes, ek like jou dikstukke." Dis net want dan beteken ek dit, ek bedoel dit. Regtig. Okay. Om te sê, ek het groot geword, my oupa was 'n ouderling, my ouma was 'n diaken. En elke Sondag na kerk en kry ons koeksusters. Nou dit was my heel favourite ding. So ek sing in die sang, jy's vir my soos 'n koeksuster na kerk. Ek like jou so baie, of soos 'n koue dop na werk. Verstaan? So ek probeer reël skryf soos wat dit in my kop vir my sin maak. Jy weet, want ek het net staan dit 8, ek weet nie eers regtig hoe daai woordeboek lyk nie. So ek moet dit baie mooi kies hoe ek my sang skryf. Maar ja, dit is net vir my, ek voel as ek eerlik is, dan gaan mense dit 10 teen beter ervaar en aanvaar. Ja, dis ook oukei as jy bietjie met die taal sukkel. Elsa is hier, ons mense Elsa te sal ons mooi HAT. help, ja. Waar kan ons vir Danny Smoke gaan sien en hierdie liedjies live hoor? Op hierdie stadium lyk dit vir my, my songs werk, want ek shows 'n bietjie meer as wat ek het. Maar ek is obviously op die sosiale media platforms soos Instagram en TikTok geniet ek nogals baie op hierdie stadium. Ja. Alhoewel ek agterkom dat ek nie baie goed is met dit nie, want ek lyk eienaardig as ek my eie videoetjies maak. Maar en obviously ook op Facebook, en dan kan hulle sien daar waar ek optree, maar shows wat ek regtig na uitsien is in die bos hierdie jaar en Krone en Liefde by die Dam, en want al daai goed gebeur vir die heel eerste keer vir my in Ons my like jou loopbaan. dikstukke, Dan. Ons like jou dikstukke. Baie dankie Danny Smoke. Dikstukke, gaan kyk dit. Ja, gaan kyk dit. Hoorie, hy een van my laaste album het hy vervaardig. Een van my beste en lekkerste albums nog. Ons sien uit sy volgende liedjie gaan wees Groot Genot wat hy aan ons verskaf of so iets. Ek wil dankie dat jy ons join het hier by Goeiemôre. Good morning. Onthou, môre is ons weer terug, so maak seker jy skakel dan weer in met jou koppie koffie, selfde tyd, selfde plek. Dankie Elsa, dankie Ras, dankie Dan. Ons sien julle. julle môreoggend. Goeiemôre, good morning.